wanneer my seerplek brand. Wanneer jy 'n nuwe seerplek langs jou Pa. Hi, soos julle vandag sal sien, het ons die transmission uitgehaal. Ons is besig om die SAM-gasket te installeer en die nuwe seals wat ons gekry het. Ons gaan ons tyd maar vat met hierdie ouetjie sodat ons hom ordentlik kan doen. Ons is nie ge-experience in hierdie geval nie, maar hopelik het ons hom nou vir 'n paar jaar dat hy nie meer gaan olie lek nie. Geniet hom! Sien, wat gaan ons hier maak? Nuwe gaskets insit. Nou, Van die mense het substandaard werk gedoen. as alles reg is, behoort ons om nou net te kan afhaal. Daar's iets vast nog. Die alles is klaar. Music licensing reimagined. Artlist.io. Daar waar julle is. Ook dit los maar. Dat is die engine, die rad is mekaar binne, dat is hy stabiliseer. Dan kan ons die topmotor buite weer vasmaak. Oké, stem saam, ongepraat. Alles hierop is los. Die draaishelf sal net hier bly. Die shift linkies is uit. Speedo kabel is uit. Nou things is los. So as jy net baie uittrek nie. Dit sal nou geriet moet word. Artlist.io. Music licensing reimagined.
Kijk hoe die samgas met die ou uitgewerk. Wow, wat dink jy dan nou dis hierdie een hier binne? Of dink jy dis die seël hierso? Want hy is vir my eintlik te droog. Die seël is suspect vir my, maar ons sit in die een. Kom ons maak hier los en draai ons hom om. Hier haal ons die sand af. Hy kan. Ongelukkig. Hoe nie die seël wat ek gedink het is. Hy is nie heeltemal nat hier binne en hy is soos 'n seël wat hier lek nie. Ons het hom nou so 'n bietjie hier skoon gemaak. Maar het lyk of dit hier kan wees, dat dalk die taal kan my met die wind en die goed so. Spak net nog hier. Maar hier agter is ook 'n nat. Hierdie is alles. Ek begin les toe vorige hier uitgaan uit, 2 jaar uitgehaal het en hierdie een ingesit. Dis is nou roeie en Dis is 'n rooi en stoel. Dat ek het op ingesit. Maar toe is die flexplate wat op die trang of daai ene was, pas toe nie hierop nie. Toe moes ek hom weer uithaal. Die converter het nie op daai soort flexplate gepas. Ja, dit is so iets gewees. Hy voorste pomp seël lyk nie vir my of ek dink hy wil daar kraap. En nou. Hierdie seël, ja. Maar as hy hier gelek het, sou jy definitief gesien het hy sou hom omgegooi het. Ja, hy is onnat, maar As ons hom flip hier so ding is, hoor jy nie te loop nie. I like that Ja, absoluut. Ons sit hom maar net die safe. so. 3 jaar nie. Wat het ek hom? Is nie plat gewees nie, klaar. Ek het die prop mooi vas is. Ek wil ja. Die mountain is ook al weer op. Maar dit is dan maar hier. Net hy. Ja, dit moet steeds zijn en nu is het zelfje als je dus kyk hoe lyk hier agter. Ja. Hey, Hofmeyer! Yes. Hallo skat. My lief vir jou hemp mee. Ja, ek loon net. Jy het nie werksklere aan nie. Ek ken jou. Ken jy hom? Ja, ek het hom letterlik nat gemaak. Wat is dit selfs wel redelijk veel. Dis Sorry van dit. Ek sien hierdie twee wat klank is waar die bracket vasmaak van my. Voorbaan was. Pa? Wat's fout? Wat sou drink? Kom pieces. 'n bietjie. Nee, daai is weer en tegen. Denkbaar is normaal vir 5000 kilos op my voet. Ja. Steven het ding. Wat is dit? Nee, is echt zwart. Hij klaart met jou. Ik kan even langer wie zijn nemen. Maar het is al niet opstaan. Ja. Ja. Nee, dat is het. Nee, wyskribberaad, dit het alweer het al so.
onder die pak gehad. Yes. Dat heb net skoon Nee, gemaakt. daar- Is dit daai is die binnouts? Jou klutsjes van jou, ek betaal in. En hy kluts voering af, wat is dit? Hierdie is inloopmateriaal. Ons moet losprobeer. Daar is jou foto. Sy wil is eers uitkom jy, as jy wil los. Lekker. Maar ek weet nie wat van sy moet Uitgewerk. broer doen nie. Hy het sy ding gedoen. Die gasket het nie sy ding gedoen. Hy is al fuck. Daai is nou wat mens noem 'n gasket wat nie sy Ja, ding. gewoon stap. Maar sê dit, easy concern dik. Jy hoef nie terug te stuur vir Stanley nie. Jy weet nie hierdie ding se werk te doen. Wat is dit se diens gaan doen? Hierso Terugolieer. Dit is 'n bietjie dat jy dat jy hier gaan. Als meer diesel. Ja, so sien. Bietjie petex. Ek het vir my daai nuwe Q-bond gasket my kry. Wat hulle sê hy is. Gebruik nie lopluitse gasket nie. Sien hulle werk dit tussen die buik se hier. Hy kry nie 'n gasket daar nie. Nou loptyd se goed is duur nee. Soos daai botteltjies. Maar ja, hoe vir jou wat? Kom laat ek die saak Ja. skoon Johan. Ek kan hierdie mos weggooi. Daar's 'n splint in die een al binne. Ja, want hierdie friction materiaal hierdie, ek dink is maar net inloop van die 'n paar keer se launch. 'n paar keer se loop mos. Nou is jy baie skerp in maar. Laat ek ook maar mooi glad. Dan werk dit eers lekker. En hy het dan al 'n paar keer lank pad geloop op die transmission, maar het ek hom gedoen het. Net 'n paar keer gedaai. As ek sê nou maar stil staan dan maak ek die throttle vas en dan trek ek weg. Ek stol hom nooit. Hoe kan ons daai olie effekte, daai krom gedeelte uitkry? Kyk, dit is hierdie materiaal vir sy kompakteer. Ander is dit. Ander my seerplek bring. Wanneer jy nie seer plek lank is. Ja! Ek kan mos nie dit doen nie. Ja, hoe dan? Dries, dis nie so erg nie. Dit is erger. Kom ons noem maar dis daai sibling rivalry wat daar altyd is. En voordat op hierdie seerplek vir my brake cleaner gespuit. Nee, nog nie. Was jy lekker skorrelgoed? Hy lyk nou soos 'n mooi oondbak. Drie. Jy moet vir jou koek pak en hy dan voordat jy hom terugsit. Hy sal. THM 350 cake pan. Hy Dries is buite. Dries, ek het 'n nuwe keyboard. Dries. THM 350 cake pan. Ja, maar dit skop weer so aan. It's all nice like. Wat op die mark is, ons gaan hom nou 'n kans gee. En as hierdie ding nou nie gaan seël nie, dan gaan hulle self hierdie radkas kom sit. Sê maar.